is nooit weer dieselfde nie. Nie omdat ek kies om te verander nie, maar omdat die lewe stil in jou ingaan en iets herskryf. Sonder jou toestemming, elke gebeurtenis, nie net die groot breuke nie, maar ook die klein oomblikke wat niemand sien nie, los 'n spoor. Daardie spore word met tyd jou pad. Jy dra dinge wat jy soms nie eens onthou. Hoe, waar en wanneer begin het nie? Dan die reaksies wat vinnig kom. Vinniger as wat jy kan verduidelik, stiltes waar daar eens ligheid was. Want iets het verander, nie net rondom jou nie, maar in jou. En die moeilikste deel, moeilikste is nie dat jy verander het nie. Dit is dat jy soms nie meer herken wie jy was voordat het alles gebeur het nie. Jy verlang nie altyd na mense of plekke nie. Soms verlang jy na jouself, na hoe dit gevoel het om oop te wees. Sonder om jouself te beskerm, om te glo, sonder om te twyfel, om te gee, sonder om leeg te raak, om te lewe, sonder om bang te raak. Maar die lewe leer jou nie deur te verduidelik nie, maar deur te wys wat gebeur wanneer jy nie grense het nie, wanneer jy te lang bly, wanneer jy jouself agterlaat. So verander jy nie net in wie jy is nie, maar in wat jy toelaat, wat jy sien, wat jy nie meer ignoreer nie. Jy raak skerper, soms stiller, soms moeiliker om te bereik. Nie omdat jy koud geword het nie, maar omdat jy nou weet wat het kos. Wat het kos om oop te wees. Op die verkeerde plek, maar toch iewers. Bydens diep binne in het alles, bly daar 'n kern wat nie verander het nie. Nie ongeskonde nie, maar steeds jy en dalk is die diepste werk. Nie om terug te gaan na wie jy was nie, maar om te leer. Hoe om weer te leer. En wie jy nou is, sonder om te verloor wat nog waar is in jou. Want veranderinge is nie net verlies nie, dit is ook onthulle